Hi Grace Kids, welkom by Boardbusters. Ek is Monique en ek gaan julle vandag 'n bietjie entertain terwyl julle mamma en pappa net 'n 5 minute break vat. Julle is baie welkom om ook ons te join. Onthou om julle goedjies te stuur, om nou vir my foto's en video's te stuur. Ek sal mal wees daaroor om van julle te hoor, maar ook dit sal ook vir my lekker wees om met ander te deel oor wat julle by julle huis doen. Vir vandag se aktiwiteit sal julle bietjie in die tuin moet gaan rondkrap vir saadjies of blare of stokkies, ook vir papier, sellotape of gom en dan enige iets om mee in te kleur. Maar wag, kom ons kry gou al ons goedjies. Die countdown gaan begin en hier gaan ons. 3, 2, 1, go! Ons begin om 'n prentjie van ons wêreld buite te teken. Jy kan dit inkleur in enige kleur, enige manier wat jy wil. Onthou, elkeen is uniek. So maak dit kleurvol, teken wat ook al jy wil, of jy bome of blomme of enigiets wil teken, is jy meer as welkom. Joa het tot 'n ballon geteken. Hierso plak hulle bietjie hulle sade en blare op. Speel bietjie rond en kyk wat jy kan doen. Hulle het vere ook gekry wat hulle op hulle prentjies gesit het. En ja, kyk hoe mooi lyk dit. Ek sien uit om te sien wat julle gemaak het en wat julle als in die tuin kon kry. Dankie almal dat julle so lekker saam met ons kom kreatief wees en teken of verf het. Sjoe, ons sien so uit om julle môre weer by ons te hê. Onthou om asseblief foto's en prentjies en toertjies vir ons te stuur na gracekids@gracelife.co. Nie .za of .com of enige van daai nie, net .co, en of dit ook te WhatsApp na +27 21 88 00 168. Vra asseblief julle mamas moet dit stuur, dis mos lekker om te sien wat jou maatjies doen. Onthou, Jesus gee vir ons slim koppe, sterk lyfies en mooi hartjies. Ons sien julle weer môre. Bye!